Die beste Moedersdag ooit. Olivia en Juliana is sissies en hulle twee speel te lekker op die mat in die sitkamer. Olivia kyk vir Juliana en sê: "Ek wil vir mamma iets baie spesiaals gee vir Moedersdag. Maar wat kan dit wees? 'n Sjokolade of 'n handgemaakte kaartjie? Ai, nee, dit moet iets meer spesiaals wees." "Ek weet," sê Juliana. "Ons kan vir Pappa Lenner vra. Pappa weet alles." Pappa is besig om te werk in die motorhuis. "Pappa, pappa," roep Olivia uit. "Asseblief help ons. Wat kan ons vir mamma gee vir Moedersdag? Dit moet iets baie spesiaals wees, want mamma doen alles vir ons." Pappa sê: "Ek weet, wat van 'n lekker bederfdag? Julle drie kan gaan en julle naels doen en hare en vir 'n heerlike massering gaan en daarna sommer 'n lekker middagete by mamma se gunsteling koffiewinkel. Ek weet, mamma sal dit so geniet om 'n oggend saam met julle tweeetjies te spandeer. En ek sal lekker choppies en worsies braai sodat mamma nie aandete hoef te maak nie." Ja, dis 'n baie goeie idee. Mamma gaan baie van dit hou," sê Olivia. En so die oggend van Moedersdag bring pappa vir mamma lekker koffie en ontbyt in die bed. Olivia en Juliana het vir mamma 'n pragtige kaartjie gemaak met 'n geskenkbewys daarin wat pappa gekoop het namens hulle drie. Mamma is so opgewonde en kan nie glo sy word so lekker bederf nie. Pappa het vir hulle drietjies by die spesiale salon gaan aflaai waar hulle drie lekker gepamper lang was die oggend. Na die tyd het hulle lekker middagete gaan eet. Pappa het hulle weer opgetel. Toe hulle by die huis kom, was daar 'n lekker verrassing vir mamma. Mamma se gunsteling blomme in 'n blompot en 'n heerlike sjokolade. Daai aand het pappa 'n vuurtjie aangesteek en pappa het heerlike choppies en wors gebraai. So mamma hoef toe nie kos te gemaak het nie. Sjoe, mamma het sommer trane in haar oë gekry, want sy het so 'n lekker dag gehad en sy het so spesiaal gevoel. Dankie julle, dit was die beste Moedersdag ooit.